Hartlik welkom. Goeiemôre julle. Wat 'n fantastiese dag is dit net nie. En soos julle almal weet, of ek hoop julle weet, ek is Johan en ek is van die grondpad. Vandag praat ek met mense, jong mense, ou mense en elkeen wat trauma oorleef het of trauma deurgaan of in 'n trauma situasie bevind. Moenie, ek weet dalk voel jy baie bang, kwaad en sommer leeg. Ek praat nie uit 'n boek wat enigiets sê nie. Ek ken trauma. En as ek sê ek ken trauma, ek ken trauma. Ek weet hoe dit voel as jou hele wêreld uitmekaar uitgaan. Jy voel niks werk nie. Ek ken trauma. Hoor my vandag, wat met jou gebeur het, of waar jy besig is om deur te gaan. Dis nie wie jy is nie. Daai jy is nie stikkend nie. Stikkende goeters nie. Almal sê altyd jy is nou stikkend. Jy is nie. God is naby jou hartseer. En selfs in die stofpad is hy daarso by jou. So ek nooi jou uit. Kom ons stap die paadjie saam. En al diep asem. Onthou altyd, diep asem. Hou dit. En gesels met my. En ek nooi jou uit om met my kontak te maak vandag. Want vandag gaan jy oorwin. Vandag gaan jy oorleef. En dit is 'n oorwinning. Oorwinning vir jou. En 'n oorwinning vir my. So, my e-posadres is hieronder. As jy deur 'n trauma situasie werk en jy sien goed werk nie vir jou nie, kontak my en ek sal met die almagtige Vader sal saam met jou bid en jou deur 'n situasie kan lei wat moontlik is. Julle moet 'n lieflike dag hê vandag. En onthou net, God is liefde en juig ons harte. Vir vandag, oor en uit.